Baie goeienaand julle almal. Heerlik om weer 'n bietjie vanaand saam met julle te wees. Dankie dat julle my so 'n bietjie gap gegee het. Ek het so 2 weke bietjie afgevat wat die jeug se goed aanbetref het en so net ter wille van my studies. En ek het dit amper nie vir vanaand gemaak nie. Ek het 'n krisis geval ook vanmiddag gehad, maar ons eer die Here dat ek ook vanaand weer so 'n bietjie saam met julle kan wees, dat ons net 'n bietjie 'n paar liedjies kan saam sing, die Here kan aanbid en kan groot maak. En ook 'n kort gedagte wat ek graag met julle wil deel vanaand. So dankie dat julle inskakel, drop maar 'n comment of 'n like en deel ook maar met julle vriende en familie. Ek glo dit vanaand se boodskap gaan ook regtig tot bemoediging ook vir elkeen van ons wees. Voor ons begin, kom ons bid net eers saam. Here, baie dankie dat ons ook vanaand so kan saam wees. Baie dankie Here vir die liefde, die genade, die guns Here wat elke dag nuut is. En so dankie Here dat ons aan U mag behoort, U kinders mag wees. Dankie Here dat ons by U 'n toevlug en 'n skuilplek het. Dankie Here dat U ons God is, ons koning is, ons Heer en Meester is en dat ons aan U mag behoort. So dankie Here dat ons ook vanaand rondom U troon, rondom U voete kan kom sit. Dankie Here dat ons rondom U woord kan kom sit ook vanaand. Ons wil U lof besing, U naam groot maak, ons wil U aanbid en verheerlik. Dankie vir U goedheid, Here. U guns. In alle omstandighede, Here, bly U goed. Dankie daarvoor. Sal U vanaand met elkeen van ons ontmoet, Here. Sal U Gees U vrede van ons elkeen besit neem. Sal U met elkeen ontmoet vanaand. Dankie dat U van elkeen se nood en behoefte bewus is, elkeen se vrae, se omstandighede. Ons bid ook, Here, vir diegene wat dalk siek is, wat hartseer is, wat bekommerd is. Sal U elkeen aanraak, bemoedig, versterk en optel en oprig, Here. Ons bid ook vir die wat dalk geliefdes die dood verloor het, veral in hierdie tyd wat ons leef met hierdie pandemie wat die wêreld getref het. Sal U ook daar U vertroosting en U Gees gebied, Here, om mense op te rig en op te tel. Dankie daarvoor. Sal U ook met ons ontmoet vanaand, Here, uit U woord uit. Sal U ons harte bemoedig, bid ek in Jesus naam. En ons dankie daarvoor. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it. They are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it. They are saved. The name of the Lord, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord Most High, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord Most High. The name of the Lord is a strong tower. Righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord Most High. Die wat skuil en vind en bly by die Allerhoogste sal vertoef onder beskerming van die Almagtige. Hy wat skuil en vind en bly by die Allerhoogste sal vertoef onder beskerming van die Almagtige.
en ek sê vir die Here is my toevlug en my vesting, my God op wie ek vertrouw, en ek sê vir die Here, die is my toevlug en my vesting, my God op wie ek vertrouw. Hy wat skuil vind en bly by die Allerhoogste sal vertoef onder beskerming van die Almagtige. Hy wat skuil vind en bly by die Allerhoogste sal vertoef onder beskerming van die Almagtige. En ek sê vir die Heer, my vesting, my God op wie ek vertrouw, en ek sê vir die Heer, hy is my toevlug en my vesting, my God op wie ek vertrouw. Hy wat skuil en vind en bly by die Allerhoogste sal vertoef onder beskerming van die Almagtige. Hy wat skuil en vind en bly by die Allerhoogste sal vertoef onder beskerming van die Almagtige. En ek sê vir die Heer, hy is my toevlug, my God op wie ek vertrouw, en ek sê vir die Heer, hy is my toevlug en my vesting, my God op wie ek vertrouw, en ek sê vir die Heer, hy is my toevlug en my vesting, my God op wie ek vertrouw, en ek sê vir die Heer, hy is my toevlug en my vesting, my God op wie ek vertrouw. Ja, Heer Jesus, baie dankie dat u vir ons 'n toevlug, 'n vesting is. Dankie dat ons by u kan skuil, Here. Dankie dat u vir ons 'n sterk en 'n bergvesting is. En dat ons op die rots kan staan, Here, wat ewig is. Ons loof en aanbid u ook vanoggend. Dankie, Here Jesus. Skuil net by u. Skuil net by u. Rots van die eeuwe, ek skuil net by u. Skuil net by u. Skuil net by u. Van die eeuwe, ek skuil net by u. Skuil net by u. Skuil net by u. Van die
skuil net by U. Rots van die Uwe, ek skuil net by U. Ja, Heer Jesus, na wie toe anders sal ons gaan? By wie anders sal ons skuil? Wie anders is 'n skuilplek soos U, Here? Wie anders is onbeweegbaar? Is 'n rots, Here, wat ewig staan soos ons se God. Dankie dat ons U kan aanbid vanaand, U kan verheerlik, Here Jesus. Soos 'n hart smag na water, strome smag my siel na U. O Heer, U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die eer. Soos 'n hart smag na water, strome smag my siel na U. O Heer, U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die eer. U alleen is my krag en my skild, aan U alleen wy ek myself. U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die eer. Soos 'n hart smag na water, strome smag my siel na U, o Heer. Ja, alleen is my hart verlange en ek bring aan U die eer. Ja, alleen is my krag en my skild, aan U alleen by ek nou myself. Ja, aan U die eer. U alleen is my krag en my skild, aan U alleen wy ek nou myself. U alleen is my hart verlange en ek bring aan U. On U die eer. U alleen is my krag en my skild, aan U alleen wy ek nou myself. U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die eer. Ja, ek bring aan U die eer. Ja, ek bring aan U die I come to You,
for I know you satisfy. I am empty, but I know your love does not run dry. So I'll wait for you. Yes, I'll wait for you. I'm falling on my knees, offering all of me. Jesus, your oldest heart, he's living. I run to you, for your arms are open wide. I am weary, but I know your touch restores my life. So I'll wait for you. Yes, I'll wait for you. I'm falling on my knees, offering all of me. Jesus, your oldest heart before. Hungry, I come to you, for I know you satisfy. I am empty, but I know your love does not run dry. So I'll wait for you. Yes, I'll wait for you. I'm falling on my knees, offering all of me. Jesus, your oldest heart, he's living for. Can I run to you, for your arms are open wide. I am weary, but I know your touch restores my life. So I'll wait for you, wait for you. I'm falling on my knees, offering all of me. Jesus, your oldest heart is living for.
all of me. Jesus, your all this heart he's living for. Dankie Jesus, dankie Here. Dankie dat U vir ons meer as genoeg is. Dankie dat U genade, Here, vir ons meer as genoeg is. En tog giet U oor ons uit, Here, genade op genade. Ons loof en dan bid U vanaand. Dankie, Here, dat U die herder is, wat elke verlore skaap gaan soek. Dankie dat U die herder is, wat omgee vir die skape, Here. Ja, U is die goeie herder, wat selfs U lewe afgelê vir die skape. Ons aanbid U vanaand, Here. Mag U verheerlik word in ons midde. Ons loof en aanbid en eer U. Dankie dat U ons God is, Here. Dankie dat U ons koning is. Dankie dat U ons Heer is. Ons meester. Ons herder. Dankie dat U die liefling van ons siele is. En dankie, Here, dat U ons so lief gehad het, dat U U eie lewe gegee het om ons te kom red en ons deel te maak van U familie, Here, deel te maak van die kinders van God. Dankie dat U deur U Gees ons gewederbaar het. En dankie, Here, dat U met ons werk, in ons werk, en dat U ook deur ons wil werk, Here. Sal U ons ontmoet ook vanaand deur U lieflike woord, bid ons in Jesus se kosbare naam en ons dankie daarvoor. Ek wil net graag net hierdie gitaar een kant sit, dan wil ek net so graag met julle 'n paar woorde deel uit 'n baie bekende psalm en net 'n kort gedagte met julle deel vanaand. Ek lees vir ons gaan die hele psalm net so 'n bietjie deurwerk en ek gaan hom nie deurlees eers en dan 'n boodskap bring nie. Ek dink sommer soos ons hom lees gaan ek 'n paar gedagtes met julle wissel. Psalm 46 en die opskrif hier is vir my so kosbaar. God is 'n toevlug, dis wat hy hier sê. En hoe is hy nie net 'n toevlug vir die wat by hom kom skuil nie. En ek lees vir ons vanaf vers 1 vir die musiekleier van die kinders van Korag met sopraanstemme. Ek wens ek het 'n sopraanstem gehad en kon ek dalk ook mooi sing. Gelukkig luister die Here nie na die vals note nie, vir hom is selfs die vals note as dit uit 'n hart van dankbaarheid en liefde kom. By hom kom alles baie mooi deur. 'n Lied. God is vir ons 'n toevlug en 'n sterkte. Waar skuil jy in hierdie tyd? Waar is jou toevlug? Wie of wat maak jy jou toevlug? Het jy 'n skuilplek veral in 'n tyd soos hierdie? Jy kan vir my sê, jong, ek kruip weg in my huis. Maar tog moet jy een of ander tyd uitbeweeg, winkels toe, dalk werk toe. Maar weet jy, God is 'n toevlug en 'n sterkte. Dit sê vir my, dis iemand op wie ons kan staat maak. Iemand op wie ons kan steun. Luister, God is nie 'n kruk nie, maar hy's 'n staatmaker. Ja, God is nie 'n spaarwiel wat jy net gebruik wanneer jy 'n krisis het nie, maar hoor, as jy regtig aan hom behoort, as jy sy kind is, is hy 'n skuilplek. Weet jy, hy is ook vir jou geskeur, die skeur in die rots. Weet jy, hy is die ewige rots, gaan dit ook sien, ons het dit nou gesing ook. Hy is 'n rots, 'n bergvesting, weet jy, hy is die ewige rots, onwankelbaar, onveranderlik. En tog is hy ook die geskeurde rots, want hy het hom laat skeur aan die kruis. En daar is vir jou en vir my ook vanaand, ook in hierdie tyd, 'n toevlug en 'n sterkte. Hy is 'n steunpilaar op wie jy kan staat maak. Iemand het eendag so mooi gesê, toe my eie papie by die dood omgedraai het in die hospitaal jare gelede toe hy 'n geweldige groot nieroperasie gehad het. Het die Here hom letterlik uit die kake van die dood moes terugbring. Op 'n stadium waar hy nie eens meer gehad het dat mense vir hom moes kom bid nie. Was daar 'n ou vriend, ou pastoor Janie Fourie,
kosbare kind van die Here, baie naby aan God geleef het, om eintlik oor my pa ontferm het vandat my pa al jonk was in die bediening. En hy het by my pa gaan bid dat die Here hom uit die kake van die dood sal red en die Here het daar 'n wonderwerk gedoen. Maar weet jy, hy het altyd vir my pa gesê, Dries, jy sal nooit verder val as die rots waarop jy staan nie. En dan kan ek u vanaand vra en vir myself vra, op watter rots staan jy? Want daar is 'n ewige rots, hy's vir ons 'n toevlug en 'n sterkte, ook in 'n tyd soos hierdie. Hoor hoe mooi sê hy, gaan aan, hy sê, as hulp in benoudhede is hy in 'n hoë mate beproef. Dit sê vir my dat God het 'n track record van benoudhede waaruit hy mense al gehelp het. Vat maar net die hele Bybel as voorbeeld. Kyk hoe hy nie net vir Israel keer op keer op keer uit moeilikhede gered nie. Baie keer bonatuurlik ingegryp. Dink maar aan die uittog uit Egipte. Dink die 10 plaae wat Egipte op sy knieë gebring het sodat God sy volk uit benoudheid kon red. Dink aan die Rooi See toe die volk van Israel feitlik tussen die duivel en die diepblou see vasgevang was, hoe dat God 'n weg gemaak het op 'n bonatuurlike wyse ingegryp het. Dink maar aan Israel toe hulle omsingel was deur die Arameërs en hoe hulle hulle die dood in die oë gestaar het, hoe dat God die engel van die Here stuur wat baie van ons glo Jesus self was, wat daardie nag 185,000 Assiriërs in een nag doodgeslaan het, feitlik daai hele weermag uitgewis het. Ja, waarlik, in tye van benoudheid is ons God in 'n hoë mate beproef. Maak dit meer persoonlik, nie net nasies nie, maar individue. Ons God wat in Jesus by die individu kom stil staan het, wat blindes genees het, krepeles laat loop het, lammes opgerig het, siekes genees het, by hulle stil gestaan het. Ja, duiwel besetenis vrygemaak het. Ja, aan die einde van die dag gesterf het aan die kruishout van Golgotha om my en jou siel te red. Te danke aan sy kruisdood en die prys wat hy betaal het, is wedergeboorte moontlik gemaak en kan ek en jy vandag bekend staan. En is dit ook so as jy deur hom gewas is deur sy bloed en deur sy gees gewederbaar is, is jy 'n kind van die lewende God. Luister, ons God en hoeveel ander getuienisse selfs reg deur al die eeue en selfs in ons moderne tyd en as jy al geruime tyd saam met die Here op pad stap, sal jy kan getuig hoe dat God jou al uit benoudhede gered het. Dink terug aan daardie tye want dit gaan vir jou moed gee. As jy terugkyk oor jou lewenspad en sien waar die Here jou al behoed het en bewaar het en uit benoudhede gered het. Ons God is 'n God wat uit benoudhede kan red, want hy is in baie benoudhede, is al in 'n hoë mate op die proef gestel, is hy beproef. En het hy bewys dat hy kan help, hy wil help. En as jy by hom skuil, sal hy ook help, sal hy uitkoms gee. Daarom sal ons nie vrees nie. Al waggel die aarde en al wankel die berge weg in die hart van die see. Luister, dit is geweldige aardbewings waarvan in hierdie gedeelte na verwys word. Dat selfs die berge moet wankel en waggel, wankel diep en weg in die see in wankel. Sê hy, sal ek nie vrees nie. Al skud God hierdie aarde, laat sy waters bruis die see, laat hulle skuim, laat die berge bewe deur sy onstuimigheid, sela, ek sal nie vrees nie. God is vir my 'n toevlug en 'n sterkte en in benoudhede is in 'n hoë mate beproef, ek sal nie vrees nie. Die stroompies van 'n rivier maak die Godstad bly. Die heiligste van die woninge van die Allerhoogste. God is daar binne-in. Dit sal nie wankel nie, God sal dit help as die dag aanbreek. Waarop fokus hy ons aandag? Luister, as die hele wêreld geskit word soos dit nou geskit word, is daar een plek waar ek en jy kan fokus, waar ons kan kyk en dit is die Godstad, Jerusalem, God se troon waarop hy sit. God is nog steeds in beheer. Dis hy wat hierdie wêreld skit. Uit genade uit om die wêreld wakker te skit en te sê kom na my toe, kom tot bekering. Want die oordeel is naby. Nasies het gebruis. Hoe bruis die nasies nie net vandag nie? Hoe skarrel die nasies nie net vir 'n oplossing nie?
en in hulle radeloosheid, soos Psalm, is dit Psalm 2 wat vir ons sê, hoe dat die nasies in hulle radeloosheid eintlik verward rond skarrel om 'n antwoord te probeer kry. Koninkryke het gewankel, hy God het sy stem verhef, die aarde bewe, want God is in beheer. Die Here van die leerskare is met ons. As jy daaroor wonder, as jy daaroor twyfel vanaand, wil ek jou geruststel en vir jou sê, hoor hier, as jy sy kind is, Hebreërs 13 vers 5, beloof God, hy sal jou nie begewe en hy sal jou nie verlaat nie. Dis juis in tye soos hierdie wat hy die naaste aan ons is. Wil jy nie by hom skuil nie? Die Here van die leerskare is met ons. Die God van Jakob is 'n rotsvesting vir ons. Ons het dit nou gesing ook. 'N Bergvesting waar jy kan skuil. Wil jy nie by hom kom skuil nie? Sela. Kom aanskou die dade van die Here wat verskriklike dinge oor die wêreld bring, oor die aarde bring. Dit gaan nie makliker raak nie. Vir hierdie wêreld gaan dit moeiliker raak. Maar ons God is vir ons, hy is met ons. Hy skud die aarde, hy laat die aarde bewe. Want hy wil die wêreld in genade nog 'n kans gee om na hom toe te kom. En hy roep ons, hy roep my en jou, word wakker kerk. Word wakker bruid van Christus. Die tyd is daar om uit jou slaap uit wakker te word, sodat Christus oor jou kan skyn. Kom aanskou die dade van die Here wat verskriklike dinge oor die aarde bring, wat die oorloë laat ophou. Luister, daar kom 'n dag. En ek dink dit is hierna word eintlik verwys in die duisendjarige vrederyk wanneer God, wanneer al die wêreld se koninkryke geval het, wanneer die Here hierdie wêreld in geregtigheid geoordeel het, kom hy om sy koninkryk te kom vestig. Sê hy, wat die oorloë laat ophou tot by die einde van die aarde. Die boog verbreek, die spies stikkend slaan, die stryd waar ons met vuur verbrand. Maar weet jy, ek dink ons kan dit ook persoonlik vir onsself vat. Weet jy, die Here kan ten spyte van wat in hierdie wêreld aangaan, vrede in jou hart bring. En dis wat hy wil doen. Ook vanaand, hy wil dat sy vrede van jou besit neem. Hy wil die storm wat hier binne in jou woed, wil hy stil maak. Wil jy nie by hom kom skuil, dat hy dit ook kan doen vir jou nie? Hy wil dit vir jou doen en hy sal dit ook vir jou doen. Weet jy, die Here het ons 3 jaar gelede deur 'n geweldige ding gevat, maar hy het ons daardeur gedra. Toe my tweede seentjie, toe ons hom deur die dood verloor het. Daar was nog nooit 'n storm in my lewe so groot en heel moontlik sal daar nooit weer so groot storm wees nie. Maar ek kan jou verseker, as jy in sulke tye by hom skuil, dan sal jy ontdek dat hy is die een wat die storm hier binnekant stil maak. Soos wat hy die storm stil gemaak het vir die disippels, sal hy ook die storm in jou hart stil maak. Laat staan en weet dat ek God is. Wat bedoel hy met laat staan? Om iets te laat staan beteken jy los dit. Weet jy wat sê die Here vir my en jou? Moenie langer in jou eie krag die battle probeer fight. Laat staan en weet dat ek God is. Be still and know that I am God. Laat die Here die stryd vir jou stry. Gee dit vir hom, gaan skuil by hom, gaan staan onder sy banier en jy sal ervaar hoe dat die Here hierdie stryd vir jou veg. Want hy is ook 'n oorlogsheld en weet jy, hy het eintlik klaar die oorwinning behal. Laat staan en weet dat ek God is. Ek sal hoog wees oor die nasies, hoog op die aarde. Die Here van die leerskare is met ons. Die God van Jakob is 'n rotsvesting vir ons. Sela. Waar skuil jy in hierdie tyd? Weet jy, daar is 'n skuilplek. Daar is ook plek op die rots en die skeer van die rots vir jou. Wil jy nie vanaand na Jesus toe vlug nie? Dalk ken jy hom nie eers nie. Sal jy nie dan op jou knieë gaan en sê, Here, ek besef vanaand
dat daar is geen ander skuilplekke in hierdie wêreld wat vir my regtig veiligheid kan bied nie. Ek wil by U kom skuil. Weet jy, hy's 'n skuilplek teen sonde. Hy's 'n skuilplek teen versoekings. Hy's 'n skuilplek teen die storms van hierdie lewe. Hy's 'n skuilplek teen die vyand. Hy's 'n skuilplek teen enigiets wat jou bedreig. Hy's 'n skuilplek teen verslawing. Hy's 'n skuilplek. En hy nooi jou om by hom te kom skuil. Hoe lank wil jy nog alleen hierdie stryd probeer veg? Sal jy nie hoor wat Jesus ook sê as hy ons nooi daar in Matteus, as hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal vir jou rus gee. Wil jy nie by hom kom skuil en jy sal ontdek hoe dit hy jou toevou onder sy vleuels, hoe dit hy die storm hier binnenkant stil maak, hoe dit hy jou toevou in die palm van sy hand en jou veilig hou en bewaar ook in hierdie tyd nie. Kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Here, baie baie dankie dat U 'n rots is. 'n Skuilplek, 'n rotsvesting, 'n toevlug. En dat ons opnuut vanaand by U kan kom skuil. Dankie Here dat terwyl die storm daar buitekant woed, hoef ons nie bang te wees vir die storm nie, Here. Want ons Jesus loop op water. Ons Jesus spreek net 'n woord en die wind gaan lê en die golwe raak stil. Ons Jesus maak enige storm stil. Sal U dit vanaand doen, Here, in mense harte? Sal U vanaand mense wat na U roep hoor? Dankie dat U die hoorder en antwoorder van gebed is. Dankie Here, U woord sê, as enige ene U toe kom, Here, daar in Johannes 6, sal U hom nooit uitwerp nie. U sal niemand wegwys wat na U toe kom nie. Maak nie saak wie hulle is, wat hulle gedoen het, waar hulle self bevind nie. As hulle U aanroep, sê U woord, elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Dankie Here, dat ook ons wat U ken, partymal raak hierdie storm vir ons groot, Here. Partymal raak die probleme van hierdie lewe so groot dat dit vir ons voel dis te veel. Dankie dat U woord ook vir ons sê dat geen versoeking of beproewing sal ons aangryp behalwe 'n menslike nie. En dat U ook saam met die versoeking en die beproewing die uitkoms sal gee. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat ons by U kan kom skuil vanaand. Sal U vanaand van mense harte besit neem. Sal U vrede mense se harte vul, sal U die vrees buite dryf, Here. Sal U vir mense weer moed gee. Help ons, Here, om nie rond te kyk in hierdie tyd nie, maar op te kyk. Help ons om nie 'n oplossing te soek nie, maar 'n verlossing uit hierdie wêreld, Here, want dis wat U beloof het. Eersdaags sal U ons kom haal. Help ons om gereed te wees daarvoor. Dankie, Here, dat ons weet as ons regtig by U skuil, kan dit nie anders as dat ons gereed is wanneer U ons ook kom haal nie. Dankie ook vir daardie vooruitsig, Here. Die dinge gaan nie vir altyd so aanhou nie. Ook hierdie sal verbygaan. Ook hierdie storm sal verbygaan. Dankie Here dat U ons end uitdra. Seën my kosbare geliefdes, elkeen wat na hierdie boodskap luister. Mag U verheerlik word. Mag U koninkryk uitbrei ook deur hierdie woord. Dankie Here dat U woord nooit leeg terugkeer nie, maar dat dit bereik word toe U dit ook stuur. Ons loof U daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen en amen. Dankie geliefdes, mag julle 'n wonderlike naweek hê. Ons kyk uit vir U ook Sondag vir ons erediens. Mag die Here U elkeen baie baie ryklik seën.